Goeiemôre vriende en baie welkom by ons oordenkings op hierdie pragtige Dinsdagoggend. Dit is so 20:06 by ons. Pragtige mooi oggend buite. En ons gaan voort met 1 Korintiërs. 1 Korintiërs hoofstuk 1 hoofvers 4. Ek dank my God deurentyd oor julle. En vir die genade van God, wat aan julle gegee is, in Christus Jesus. Vriende, hier in die begin van die brief, hoor ons iets ongeloofliks oor Paulus se gesindheid. Hoor wat gebeur, ek dank my God deurentyd. So gedurig sê ek vir die Here, dankie vir julle. Dankie dat julle hierdie genade van God ontvang het. Dankie dat julle in Christus is. Dankie dat julle glo. Hoor jy hoe dink hy absoluut aan die ander mense? Die feit dat dit met hulle goed gaan, die feit dat hulle gawes van God ontvang het, is hom verskrikkelijk belangrik. Baie belangriker is hy self. Hy kry reg om weg te kyk van homself af. En so, ek is so bly vir julle. Ek dank vir die Here vir wat met julle gebeur. Kan ons volgend net stil word en vir die Here dank oor mooi goed wat met iemand anders gebeur of oor geestelike gawes wat iemand anders het en nie ek nie. Kan ons dit doen? Vriende, dan wil ek ook sommer vra dat jy saam met ons bid vir George van Rooyen. Ek was nou gister daar by in die hospitaal. Dit, gelukkig daar's niks bloeding op die brein nie, maar hy word oorgehou in Escort hospitaal. Lyk maar baie, baie seer. So kom ons bid vir hom, bid vir as gesin. Hy was in 'n ongeluk met 'n quad bike gewees. So kom ons vra vir die Here se genade daar ook. Ja, kom ons maak hier oot. Here almagtige God, baie dankie dat ons u naam mag aanroep. En ja, Here, ek wil vir u dankie sê vir wat u doen hier in Wenen, in Escort, in Mooirivier, ook ander plekke waar mense by mekaar kom in u naam, waar mense hulle lewens en hulle harte vir u gegee het. Dankie vir elke gawe wat u vir iemand gegee het. Dankie vir elke mens wat het gebruik in die koninkryk. O Heer, en hier by ons, waar mense in Wenen soveel skade gehad het met die haalsaterig, wil ek bid vir u troos. Ek wil bid dat u op 'n wonderbaarlike manier sal troos en voorsien. Heer, ek kom bid ook spesiaal vir George. Ek wil bid dat u daar met hom mag wees en hom sal vasthou en vir hulle as gesin die hulle sal dra en sal bevestig dat u genade groot is en dat u ook vir hom genesing bring en dat u herstel bring. Ja Here, ons bid dit in die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Dan sê vriende, mag u 'n pragtige en 'n mooi dag hê. Totsiens.